Dit is amptelik. Ons is by die finale episode van die 2025 seisoen. Baie welkom hier by 'n spesiale episode van Sitkamer Sessies. Ek is Lucas Potgieter en soos julle agter my kan sien, is ons besig met 'n spesiale Kersfees episode. Vandag se gas sit aan huis by ons en ons gaan bietjie gesels oor Kersfees en wat volgende vir hierdie kunstenaar voorlê. Die dinamiese sangeres, skrywer en besigheidsvrou Ria Leroux. Ek wil kou voet in hierdie langs die lewe gee weer die kans dat die druppels jou vry maak. Niemand kan ons stop nie. Ek wil kou voet in hierdie dans. Ek wil kou voet in hierdie dans. Loop ek weer op wolke kan droom en werklik waar word. Niemand kan ons stop nie. Ek wil kou voet in hierdie dans. Ek wil kou voet in hierdie dans. Vanavond gaan hierdie hak op die vloer staan. Op die vloer staan vanavond. Dans ons door die zon op, kom die zon op. Door die zon op, kom. Vanavond gaan hierdie hak op die vloer staan. Op die vloer staan vanavond. Dans ons door die zon op, kom die zon op. Door die zon op, kom. Ria, baie welkom vandag hier by die spesiale Sitkamer Sessies Kersfees episode. Woe! Hoe Julle, gaan dit vandag met jou? Ek voel so spesiaal, julle. Ek stap hier in, daar's geskenkies, bome. Ek sien sommer vir Santa met sy reindeer wat hier verby ons verbykom want julle het my heeltemal kyk hierdie backdrop, kyk hierdie moeite wat hulle gedoen het. Dit is so sies, hoetjies wat afhang, dis 'n hele groot. Waar het julle hierdie groot Santa? Ek is impressed. Sitkamer Sessies, julle is my number one guys. Nou so Baie pas dankie, besluit. Ria. Dankie. Hoe gaan dit vandag met jou? Dit gaan baie goed. Baie goed. En met jou? Nee, dit gaan goed, dankie. Great stuff. Eerstens, ek wil net sê jy lyk fantasties. Oh, Wat is die geheim? Ek betaal hulle om hierdie te sê, julle. Kyk, Lucas, hierdie jaar het ek hard gewerk op my gewigsverlies, die doelwitte wat ek wou bereik, saam met die ewe legende van Taladag sover, Craig de Toynel. So hy het my gehelp om die 12 kg af te skit wat ek wou afskit, vir die verhoog en vir die kamera, want die kamera sit natuurlik 10 of 11 kg by. Ja. So jy kyk na jouself, veral ook van die TV-programme, ek weet nie of dit 4K of HD van die musiekvideo's weer, jy kyk vir jouself en you're like, who's that whopping whale? En ons vrouens is mos maar bietjie geplaar, ons gewiggies so nou en dan. Dit saam toe sê ek vir Craig, sort my uit. En hy het vir my uitgesort, hoor. Ek is geweeg elke week en nou is vir my gesê presies wat ek mag eet, nie mag eet nie en ek het daarby gehou. Ek het nie een keer gecheat nie. Ek soek gou sterretjie daar vir Craig de Toynel. En ja, so ek het hard gewerk saam met Craig Slim en Craig de Toynel, ja. Ria, vertel vir ons, hoe ervaar jy hierdie tyd van die jaar? Lucas, ek was altyd Kersfees baie depressed. Ek praat nou van moerdepressed. Soos dat ek voel ek het regtig call my therapist of gaan sien iemand of vra vir ChatGPT om jou te help wanneer jy daar in jou eie ellende wil vir niemand sê hoe depressed jy eintlik oor Kersfees is nie, want Ja. weet jy wat my siel aanraak, Lucas, is ek dink natuurlik nou weer aan al die mense reg oor die wêreld wat nie familie het nie of nie vriende het nie. Ek weet nie hoekom nie, like sulke random goed, maybe I'm psycho, of maybe ek is 'n sielkundige afwyking. Ek dink byvoorbeeld aan sulke goed soos, Dolly miskien nou in New York, lê daar nou, ergens in 'n klein woonstelletjie lê daar, 'n ouma of 'n oupa wat niemand het in daai koue stad oor Desember en dit sneeu en is koud. Who's gonna call them? Who's gonna look after them? En dan pla dit my. Ja. Toe hierdie jaar, te danke aan Taylor Swift Life of a Showgirl, toe dink ek, weet jy het soveel om dankbaar te wees, jy hou op worry oor ander mense en almal, jy kan nie so lewe nie,
begin nou 'n bietjie oor jouself worry. Hoe Ja. gaan jy hierdie jaar Kersfees lekker vir jou maak? En ek het besef, dankbaarheid, joy, I ain't gonna let nobody spoil my Christmas. So hierdie jaar het ek trek tinsel om my nek aan, ek sit vir my glitter lashes op, en ek vier Kersfees vir die eerste keer en ek weet nie hoeveel jare nie. Dit is die gees. Wat het jy hierdie jaar van jouself geleer? Want ek weet 2025 was lank en die mense wat natuurlik nie weet nie, offscreen, dit het baie rof gegaan hierdie jaar. So wat het jy hierdie jaar van jouself geleer? Yes, Lucas. Kyk, my vriendekring en my vriende en familie weet, show business agter die skerms is niks glamorous daaraan nie. Dit lyk baie glamorous, daar's niks glamorous daaraan nie. Ek was baie bevoorreg met genade van bo dat ek saam met toer was op Jamie Fine. Dankie vir almal wat dit moontlik gemaak het. En weet jy, ek het eintlik 'n wonderlike ding by haar geleer. Ek sê vir haar natuurlik, toe ek haar nou finaal ontmoet, sy is ontsaglik snaaks, sy is ontsaglik down to earth, sy is ontsaglik real. En ek sê vir haar, Jamie, you know what, I think it's time for me to do a big English ballad, which I usually don't do. Maybe I must do something like that for the next year. En sy gaan net, hulle mos haar Kanadese aksent, en sy's like, you know what, girl? I'm like, no. 1 to 3, jump. 1 to 3, jump. Sometimes, ek kan nou nie daai aksent doen soos wat hulle nou praat nie, maar sy sê, sometimes you just gotta stand there in the deep end of the pool and you go, 1 to 3, jump. En toe dink ek, dit is vir my 'n nice motto amper. Because I've never actually been scared to 1 to 3 jump. Ja. Maar in 2026 het ek nog groter drome en nog groter dinge wat ek wil doen as 'n visionêr en 'n entrepreneur. So ek gaan 1 to 3 jump. Ja. En dit is 'n belangrike ding wat ek geleer het van haar en van myself. Het ek geleer, jy weet wat wat die publiek nie sien nie, is hoe die kar breek op pad, miskien na Gigdal, is dit net 'n papwiel, jy en jou crew is 2 die oggend langs die side of the road, just praying that you will make it home. Hier kom iemand en help julle, my kar het 'n paar keer ook gasket geblaas, ek was in 'n kar ongeluk na 'n fees, waar ek en my pals en Naldo nie eintlik uit moes lewendig uitklim nie. En ek het besef, you know what, Leruki's gonna be okay. Ja. I'm gonna be okay. Whether you like me or not, I don't care, because you know what, my people love me and I love them. I don't care if it's 2 million of them or if it's 20 of them. But I enjoy them and they enjoy me. They enjoy the entertainment that I do. There's always for me to tell my people enjoy me. Ja. I like them. And Leruki is gonna be okay. Because God, elke keer wanneer ons langs die pad gaan staan het of iets gebeur het, dit was net uitgesort. So ek het geleer Leruki is binne okay. Ria met 'n E gaan okay wees. No matter what you say, what you think, you can gossip, you can badmouth me, you can say whatever you want to, honey, I don't care. Because I am gonna be okay. I've got a higher power looking after me on the dark roads. En dit het my net vrygemaak om nie so dag en nag te worry oor alles nie. Ons worry verskriklik. But you know what, let's in the scale, let's do a little bit less of the worrying and let's do a little bit more on the faith side of things. Ja. You're going to be okay, guys. You're going to be okay. No matter what no trolls are saying about you, you're going to be okay. Jy het ook my volgende vraag perfek geantwoord. So kom ons beweeg aan na die musiekgedeelte. Yes. Ria, jy sal vir altyd herken word vir as die gat vol vye skoonmaak dan nie. Yes. Maar jy het ook die laaste paar jaar jouself uitgetrek deur ernstige musiek vry te stel, ballads vry te stel, nog 'n paar komediestukke vry te stel. Yes. Jy het jouself redeem as die gat vol vye skoonmaak dan nie. Nou jy het ook natuurlik in jou loopbaan al baie haat gekry.
Ja, ons almal doen. Hoe het jy dit hanteer? Yes, like Lucas, en ek hoop ek kan van die newcomers in hierdie game, wat nog nie weet wat vir hulle voor lê nie. Ek hoop hulle gaan onthou wat ek nou van praat. Julle aan die begin, trials online vir as jy komedie doen. Jy kan niks doen en dan sê mense, jy's comment. Ja. Vir een of ander rede, jy kan viral wêreldwyd gaan, en eintlik Afrikaans eintlik baie beteken vir die Afrikaanse taal, want jy gaan nou met jou komedie viral wêreldwyd. Ja. En almost like, what's this language? En mense DM my van ander lande en hulle lag en hulle translate dit. En dan nog steeds sal hulle sê, maar jy's comment. As ek nou 'n rand gehad het vir elke keer wat iemand vir my getik het, erns, jy's comment. Dan het jy huis in Mauritius gehad. Dan, Seychelles. Seychelles. Weet jy, in die begin van my beginjaar het my verskriklik gepla. En ek wil vir die upcoming sê, of die ouens wat die musiekbedryf betree, dit gaan jou pla. Jy gaan maak of jy dik val, dit pla jou nie, dit gaan jou pla. En jy gaan vir alles mense jou gewig aanvat, jou intelligensie, jou haarkleur, of jou seksualiteit, of wie jy as 'n vrou is, dit pla jou. En in die begin het ek gekrak. Ek gaan nou net eerlik met julle wees, dit het my 'n bietjie opgekrak. En dan weet jy, dan begin die brand groei. Ja. En dinge begin groei. En dan kry jy meer liefde, maar jy kry ook altyd meer trolling. Vir al die goed wat ek doen, soos 2 boyfriends, het ek in Tizzle, ek het in 'n stereo stampie, onesie rondgespring en gesing, la, ek het 2 boyfriends, want ons wil kyk hoe viraal ons kan gaan. Ja. Dit is actually meer 'n eksperiment vir my, as wat ek sê, dit is kuns. Dit is vir my learning curve om sulke goed te doen. Ria, kom ons gesels bietjie oor jou enkelsnit hakke. Oh yeah, party song. Hoe het hakke gebeur? Ek en Roel Fritz van Sondagkraal, ek sê vir hom, ek sê, ja, julle judge, julle wie sulke diep liedjies skryf, judge altyd ons pop liedjies skrywers en popsangers. Kan jy, dit is moeilik, ek sê vir hom, is moeilik om 'n danshit te skryf, ja. as jy nie AI nie. So, nou gaan ek jou uitdaag om ene vir my te skryf. Don't use AI, please, we can all do that. Jy gaan ene vir my skryf, wat ek, na Leon Barnard, my gunsteling verwerker op aarde vir video musiek. So, toe skryf hy dit vir my, ek so, toe hy begin sing. Hy is nou nie eintlik die sanger nie, Hannes is meer die sanger van Sondagkraal, maar toe hy nou die liedjie vir my begin, ek love it. Daar vir Leon, toet, ons het gaan opneem, ja, 'n musiekvideo gedoen. En lo and behold, hy doen baie goed op radio. Ja, natuurlik. Ek sê vir Roel, daar geen radiostasie gaan hakke speel nie, man, dis kommersieel, dis pop, dis fun. Ons staan nommer 1 op Go FM, die publiek het gestem op die radios vir dit, en ek was like, sjoe, ek was nommer 1 op 3 stasies, ek dink. Yes, dit is goed. Ja, dit is kyk, fantasties. genade van bo, maar jou fans, jou followers is alles. Hulle is alles. Die publiek is alles, jou publiek is alles. Ek het nie fans nie, ek het vriende en familie. Ek het nie fans nie, ek het net maatjies in elke dorp. En wanneer ek hulle sien, I love them, en I hug them, en hoe gaan dit met ouma, hoe gaan met oupa, hoe gaan met kinders. Dankie, hier is lekker om julle weer te sien, man. Ja. Thank you for paying my salary. Maar die ouens wie jou boek by venues, go on your knees, baby, and thank them. Stop being so entitled in show business. That's sy. Ria, nou, almal het 'n gunsteling liedjie. Wat is jou gunsteling Ria Leroux liedjie? Kan jy glo niemand het my gehoor gevra nie. Ek dink Kaapvoet in die reën dans, want dit het regtig uit 'n eerlike plek gekom, dis regtig ek. As ek vir julle moet vertel wat my denke is agter daai woorde wat ook maar 'n paar rym in het, ek meen dit moet luisterbaar wees, maar in die video is ek eintlik 'n avatar
wat aarde toe kom met wat ek en Leon hierdie een lig is na my lightsaber, so ek is eintlik 'n Star Wars girl wat aarde toe kom, wat 'n warrior is, maar ek is nie human nie. En ek is eintlik hierdie warrior om hierdie aliens se goed mee te beklei, so I get a human form to adapt on Earth. Dan het ek 'n lightsaber, wat ons dat die een lig is my lightsaber, because we can't afford a props department, sorry, sue me. Dan in die video, dan raak ek nou verlief, regtig lief en verlief op hierdie man. State number 1, becoming human. Dan raak ek nou verlief op hierdie man en dan besluit ek om my superpower as 'n warrior op te gee en om human te word. Want as 'n warrior kan met my side warrior ding kan ek nie aan water raak nie. Okay. So wanneer ek dan besluit om human te word, ek gaan nie terug na my planeet toe nie. Dan kan ek nou vir die eerste keer my skoene uittrek en koffie in die reën dans, dan word ek human. So the love that I have for him makes me human again. Okay. So dit is eintlik wat daar aangaan in die video. Julle sal sien ons het deel waar die drone. Waar ek so vir die drone kyk, nê? En net so ek is besig om telepaties te kommunikeer met die drone. En dan die drone sê dan vir my mense op die hoofplaneet, she's not coming back. She's becoming a human with real feelings. En dan verdwyn die drone. Dis eintlik wat daar aangaan. Okay. Nou kyk weer na Koffie in die reën, ons die musiekvideo. Dan gaan jy dink, that's Ria's version, what actually is going on there. Ja. Dis actually waar die liedjie gaan. Maar julle, wat net daarna kyk, gaan net sê, ek wil Koffie in die reën, dan sê, jy just guys think it's a normal song. Ja. Maar dit is nie. Toe ek nou vir my, vir Next Musiek, my verspreidingsmaatskappy, wat net my verspreiding doen, want ek is proudly indie, toe ek nou vir hulle verduidelik, die storie agter die storie, en ek probeer dit in 'n persverklaring tik van 5 bladsye. They were like, kom ons sê nou maar net, dit is 'n liedjie oor die liefde, so, is eintlik 'n liedjie oor die liefde, maar, nou verstaan julle, wat hier aangaan. Die brein is bietjie overthinker. Beloof my julle gaan nou weer na die video kyk. Dan gaan jy besef ek is 'n warrior from a different planet. Ons gaan daarna kyk. Ons kyk daarna. Okay, how did you not? So, kom ons praat ook bietjie vlugtig oor die Afri-Indies. Jy is nie net Jy is nie net 'n musikant nie, maar jy is ook die stigter van die Suid-Afrikaanse onafhanklike kunstenaars toekennings. Ja, ek sê dit vir baie mense nie, want ek hou van te sien mense is lelik met my dan wanneer hulle uitvind ek is die stigter en die eienaar en die CEO. Hallo! As ek gotcha, you fake ass. Fake ass. Maar weet jy, ek het so 'n paar jaar terug 2026 of 16 jaar was. Ek het 'n paar jaar terug, eintlik met COVID, het ek tyd gehad om te doen wat ek al 20 jaar gelede wou doen, 18 jaar gelede wou doen. Ja. Wou ek al 'n toekenningsplatform begin het vir die onafhanklike mark. En veral nou met tegnologie, hoe dinge hoe vinniger dit beweeg, is al baie indies wat viral gaan, wat nie die tradisionele modelle volg nie. Ja. Daar's baie ouens wat indie is, wat almal dink 'n record company het hulle gehelp om te kom waar hulle is. No, my darling. No. Hulle het van 'n garage daai musiek gemaak op Garage Band. Hulle het geloop gigs toe. Hulle het by familiegeld geleen of by die bank. Hulle het daai goed rekord en vandag is hulle gigprys R150,000. They self-made. Kudos to them. Ja. So ek wou met Afri-Indie wil ons 'n platform skep wat die groot indie name erkenning gee en dan ook die upcomings. Ja. We need to make that circle bigger. Ja.
we are playing with the same people over and over again. Same people at the festival. Same people. So kom ons gee vir die nuwe generasie ook 'n bietjie space om in te kom. Let's stop gatekeeping the industry. Doesn't work. Ja. So by Afrika Indie maak ons die sirkel bietjie groter en ons die paneel, ek is nie 'n judge nie. Ek het vanoggend eendag gesê ek wil nie judge nie. Ek sal dit organiseer. Ek moet die borge kry, moet seker maak die rekening en alles is betaal. Dis baie stresvol. Ek eindig elke jaar omtrent op in 'n asylum van die stres. Maar we have to make the circle bigger. Ja. So dis wat ons wil doen. Ons wil erkenning gee vir young upcomings wat goeie onafhanklike musiek uitbring. Not just Kilimimili, Bokkie Tokkie Rokkie. Ons gaan nie Afri-Indie Award vir jou gee nie. Moenie een verwag nie. The judges won't do it. Dit moet kwaliteit, the best of the best, crème de la crème work wees van onafhanklike mark. So dis waar Afri-Indie gaan. Ja. Hoe hanteer jy stilte in jou lewe? Baie goed. Ek hou baie van stilte wanneer ek nie werk nie. Dit ook, mense kan dit nie verstaan nie. Party mense wil gaan slaap met die musiek aan wat blaar TV aan, ek soek doodse stilte want omdat my brein ooraktief is, I need peace and quiet to calm down. This hyperactive mind. En so ek hou baie van stilte by die huis, omdat ek die hele tyd met klank werk, die hele tyd met 'n geraas werk, die hele tyd met musiek, die hele dag. Ja. I love silence. It's very good for the soul. Hoe beskerm jy jou hart in 'n bedryf wat baie vat? You don't. You cry just as much as any girl out there. You try. Jy probeer wys wees en dan kom die liefde net weer en gaan you can't choose who you love, who you fall in love with and so ons het ook maar ons trane daal en ons hartseer dinge soos enige ander girl daar buite. Ek moet daarom sê ek het oor die jare verbeter. Okay. If it looks like a duck, quacks like a duck and walks like a duck, it's a duck. Ek is nou baie meer versigtig as wat ek was. Okay. Wat 'n goeie ding is. Ja. Like, you ain't gonna get a piece of this quite easily, honey. So ek is baie, ek dink pyn, haar tyd ook het my hulle gemaak dat ek 'n muur gebou het. Jy gaan nie so maklik nou, jy gaan my nie meer maklik vervoel vat nie. Ja. So, ek dink my ma, my pa is baie happy om dit te hoor. She is learning, slowly but surely. Leer ek van my foute. Slowly. Slow learner, but slowly but surely, ja. Wat wil jy meer ruimte voormaak in jou lewe? Yes, Lucas. Jy vra nogal anders te vra, jy vra my vas, meer ruimte. Weet jy min mense weet dit, maar ek kan eintlik baie goed kook. Okay. Ek kan eintlik baie goed kook, ja. En oor tyd dan ek nee, ek wil nie kook nie. Almal, jy's gas op huis kom maak. Ja, kus. Meantime, it never ends. Ek was ook maar skorrel goed elke dag en moet ook maar, jy weet, die hele tyd huiskook maak nog steeds. Maar ek wil bietjie meer kook. Okay. Vir mense vir wie ek lief is, want ons ietsie beautiful daaraan om te sê, I made this beautiful meal for you. I care about you. Let's have a meal together. So dis wat ek meer gaan doen. Ek gaan lekker kos maak en die mense vir wie ek lief is, gaan ek treat. Nou gaan jy hierdie gemaak of Woolies, dan gaan ek sê, not Woolies, honey. Ek het dit gemaak. Ek het dit gemaak met my eie hande, sommer baie keer sonder 'n resep te lees ook. Okay. Nee, dit I is can cook, awesome. baby. My mother-in-law is gonna love me. Waarvoor is jy op hierdie oomblik die dankbaarste? Wow. Ja, Lucas, een ding. Nee, dit kan, waarvoor is jy die dankbaarste in jou lewe op hierdie oomblik?
Ek is dankbaar dat ek 'n hoofrol gekry het vir 'n fliek wat binnekort ons shoot wat op Amazon gestream word. Shoot in Suid-Afrika, is dankbaar daarvoor. Ons wag nou net vir die funding om deur te kom van die producer af. Ek is dankbaar daarvoor. Ek was dankbaar dat ek vir Jamie Fine kom open. Ek dink nie dis 'n geleentheid wat mens maklik weer sal kry nie. Ek is dankbaar dat ek al geopen het vir daai, weet jy daai girl van Usutu Yamaha, they say it's gonna rain, I'm alive. Ek is dankbaar ek het vir haar al geopen. Ek is dankbaar dat ek nie vir 'n baas hoef te werk wat ek nie van hou nie. Ek is dankbaar dat ek die kans gevat het om my eie potjie te krap, my eie tent op te slaan. En lo and behold, ons het dan nog 'n aand van hongersnood gesterf nie. Ek is dankbaar daarvoor. Ek gaan nie een regret. Dis een wat ek vir julle kan sê van Ria Leroux. Ek sal nie eendag op my sterfbed lê en sê ek het een regret nie. Ek het alles op my bucket list uitgeskryf. Alles wat ek omtrent so 8 jaar gelede neergeskryf het, met genade van bo, I've experienced it. Ja. So nou, in 2026 moet ek my nuwe bucket list begin en dit deurwerk. Okay. So I'm really blessed. But I work very hard. I work very, very hard. Every single thing that I have, I work for it. Niks het op my skoot geval nie. Niks. So, mense in Suid-Afrika, almal dink dis soos Amerika, I discover in a bank, like Charlize Theron throwing the toys. Dit is nie so nie. Jy moet jou eie potjie krap, jou eie tent opslaan. Ja. Jy moet dit aangaan. As jy 'n rekorddeal kry, great, go with it. As jy nie een kry nie, great, go with it. Daar's geen excuse meer nie, bring jou goed uit. I've learned that, jy moet jou eie potjie krap en jou eie tent opslaan. Ons het ook gesien dat jy besig is aan 'n nuwe liedjie Stamp. O ja, ja. So Dis wat is het volgende? Waka Waka Afrikaans vibe. Dis Okay. Waka Waka Afrikaans, dis big. Ek en Leon ons sit daar. It's big. Add more layers to it. It's big and it's Stamp klink of dit nog 'n Kelly My Millie doef liedjie is. That's where you underestimate me. Stamp jou voete op die grond. Ek en Roof weer van Sondaggrond weer eens geskryf. Ek en hy het nou gesien ons kom oor die weg. Die diepsiel skrywer en pop girl. Ons kom nou so goed oor die weg. Ja. So ons het weer dit geskryf en dit is 'n absolute joy liedjie en dit weer eens inspirasie was omdat ek daai kar ongeluk oorleef het wat ek nie moes oorleef het nie. Stamp jou voete op die grond. Dit is 'n tipe liedjie wat ek skole moet op by die skole rugby uithardloop op dit en netbalspanne moet dit speel wanneer hulle wen. Dis 'n Afrikaanse waka anthem. Ja, So- binnekort, it's big babies. Stream hom van die YouTube, TikTok. Oumas, oupas, laerskoolkinders, babas, ex-boyfriends, stream vir Stamp, dis op pad. Ek's baie excited. Nou Ria, ons gaan 'n speletjie speel. Oh, Ons het my 'n word. wiel hierso. Moet net nie vir my balle gooi nie, I've got no ball sense. Ons het 'n wiel hierso wat ons gaan spin. Hy het 'n paar speletjies op en daar waar die wiel land, daai speletjie gaan ons speel. Okay? So is jy reg daarvoor. Ja. Kom ons spin die wiel. Ons speel sitkamer soundtrack saam met Ria Leroux. Ria, elke As long oomblik as it's not balls. elke oomblik het 'n song nodig. Wat kies jy in sitkamer soundtrack? Hoe dit werk is, ek gaan 3 random everyday situasies noem. Okay? Jy gaan 'n liedjie moet kies. Dit kan jou eie wees of dit kan 'n ander kunstenaar se liedjie wees wat by daai situasie gaan pas. Oh, okay. Got it?
Die eerste een is, jy sit vas in verkeer. Watter liedjie pas? Jy sit vas in die verkeer. Wat se liedjie pas? Ja, Kan dit Afrikaans of Engels wees? enigeen. Wat se liedjie pas? Jy sit vas in die verkeer. Okay, moet ek nou dink iets wat pas by traffic? Is daar 'n spesifieke liedjie wat jy al klaar die antwoord vir het? Nee, Of dit kan ek is dink dis iets wat jou- my gaan opcheer? Jy So it can be anything. There's not a right or wrong answer. jy sit vas in die verkeer. Wat se liedjie pas jou om deur daai verkeer te kom? Ek hou van daai. Ek sit vas in die verkeer. Okay, wat laat my nou okay. Wat sal ek dan luister? Wat is my gunsteling liedjies op die stadium? Dit definitief iets met 'n beat. Put some miles on it. And put the engine on it. Wat zijn nou Marshmallow in Duo something song, ja. Put some miles on it, Miles ja. on it. Okay. Dan jy ontmoet jou eerste liefde. Wat se liedjie speel in jou kop? Jy ontmoet jou eerste liefde. Wat se liedjie speel? As ek soos no, the love of my life, die eerste liefde van my lewe. Die eerste liefde. Of moet ek terugdink aan okay, I can make it anything. Die eerste liefde van my lewe. Ag, julle gaan ek smal daai Sunflower liedjie van Post Malone. Sunflower van Post Malone. That's my ultimate love song. En dan die laaste een is jou toon sit vas in die bad se prop, se kraan. Okay. Wat se liedjie sal daar pas? Gaan verseker een wees met explicit lyrics. Dit sal wees iets soos Nicki Minaj se Higher Than a Wat sal liedjie van haar Starships. Yes, Starships, Nicki Minaj. of 'n gat vol vir huis skoon maak. Ek is gat vol vir die bad. My toon sit vas. Ja, dit kan ook werk. En dit was Sitkamer soundtrack gewees saam met Ria. Ria, baie dankie dat jy so sports was. Julle is awesome, baie dankie vir die platform. Dankie dat jy vandag hier so saam met ons was op ons spesiale Kersepisode en ook die laaste episode van die 2025 seisoen. Wow, ek voel geëerd. Sê gou vir ons Ria, is daar 'n laaste boodskap wat jy vir die mense daar buite het? Be your own Elon Musk. Be your own Justin Bieber. Be your own Spoegwolf. Be your own Demi Lee Moore. Like, ons kyk altyd na ander mense en admire hulle wat hulle al reg gekry het in die lewe. Ek met Demi Lee Moore was nou net op New York Times Square. Spotify het 'n foto of iets op daai. I was like, wow, that's a big deal. This nice. Ja. As dit met my gebeur het, ek sou geskree het vir 3 dae, okay, maar be your own hero. You're not so bad. Jy is nie 'n loser nie. Nie almal kan elke dag by 'n show wees waar daar 200,000 mense soos by 'n Coldplay show in die gehoor is nie. Nie almal gaan dit ervaar nie. Ja. Maar jy kan die 200 of die 100 of die 20 mense wat vir jou gegee is om te entertain of te coach of te mentor of voor te sing of gitaar te speel, jy kan hulle lewe verander. Al is daar net 20 van hulle voor jou. Ja. So be your own hero, guys. I'm my own hero. I'm like, you know what? Kind of a malkoppie, doing my own thing in life. I'm not scared to walk alone at all. Made me tougher than the rest, but I'm proud of myself in a way. Ek wou altyd nog op beloftes gesing met my eie song, I did. Ek wou viral gegaan het met 'n hit song wêreldwyd in Afrikaans en ek het met Gat vol vir huis kom maak met genade van bo, I did.
ek wou my eie crew kry. I did. Okay, I don't pay the millions, but gelukkig werk hulle nie vir baie duur nie, weet. Dit is, weet, and I did. En so maak ek seker eie milestones vir myself. En dit is wat ek voor dankbaar is en wat my motiveer. So be your own hero, guys. Dis baie goeie raad. Jy is net so goed soos Tyler. Okay, nie so goed soos Tyler miskien nie, okay. Miskien nie Tyler nie, okay, maar you're just as important as her in the bigger scheme of things. Yeah. Not all of us are called to work with the masses. Not all of us are going to get 200 million streams. But God might bring on our path 1,000 fans and we can make a difference in their lives and feel proud of it. Dis baie goeie raad. Ria, baie dankie dat jy vandag hierso by ons was by Sitkommer Sessies. Maar ek praat so baie. Dit was lekker geweest om met jou te gesels, 'n bietjie meer van jou uit te vind en wat jy doen en alles. Ons sien uit na jou volgende liedjie, Stamp, en ons sien uit na jou 2026 journey. Baie dankie Lucas. En ek het julle dopgehou, julle het gegroei van krag tot krag. En mag julle platform, dankie wat julle doen. I know it doesn't pay, because I'm in the industry. Dankie wat julle doen vir die kunstenaars. Ons waardeer julle, dankie. Ek hoop almal wie julle op julle lys het van 2026, julle heroes, dat hulle hiernatoe gaan kom, of video call, of wat ook al. En julle moet vir Post Malone op die show kry. As julle nie vir Post Malone op hierdie Sitkommer Sessies kry nie, gaan ek baie upset wees. Ons doen 'n public service announcement aan sy span. Kyk uit vir haar e-pos. Post Malone is my hero. He's down to earth. He's kind of good looking, but he's not. He's swag, but he's successful. He's kind of mal koppie ook. He's a nice guy. En hy het so 'n nice stem. Definitely. Post Malone, dis Sitkommer Sessies. Post Malone, dis Sitkommer Sessies. Baie dankie Ria. En vir die luisteraars en kykers daar buite, baie dankie dat julle hierdie 10 episodes, hierdie 10 weke se journey saam met ons gevolg het. Ons sien julle in 2026 weer met vars content, nuwe gaste, nuwe gesprekke en nuwe stories. Dit was Sitkommer Sessies 2025 saam met Lucas Potgieter en ek groet julle vir 2025 met Ria Leroux wat vir ons iets spesiaals gaan doen. Santa baby, just slip a sable under the tree for me. I've been an awful good girl, Santa baby, so hurry down the chimney tonight. Santa baby, a 54 convertible to light blue. I'll wait up for you, dear Santa baby, so hurry down the chimney tonight. Think of all the fun I've missed. Think of all the fellas that I haven't kissed. Next year I could be as good if you check off my Christmas list. Santa baby, I want a yacht and that's really not a lot. I've been an angel all year, Santa baby, so hurry down the chimney tonight. Ooh. Santa baby, one little thing I really need is that deed to a platinum mine. Santa baby, so hurry down the chimney tonight. Ooh. Santa cutie, fill my stocking with a duplex and checks. Sign your X on the line, please. Santa
Santa cutie, you better hurry down that chimney tonight. Come and trim my Christmas tree with some decorations bought at Tiffany's. I really do believe in you. Let's see if you believe in me. Santa baby forgot to mention one little thing. A ring. I don't mean on a phone. Santa baby, so hurry.